Jare terug het ek en my gesin saam met my skoonouers gaan vakansie hou in Natal Midlands. En die oggend vroeg het ek by die dam gaan sit en bid. En daar kom 'n man en jy kan sien die man weet wat hy doen. Goeie toerusting en het 'n grasieuse styl van gooi. En as hy gooi, dan gooi hy sommer hier amper aan die ander kant van die dam, diep in die dam in. En hy het so 45 minute gevang en niks gevang nie. En daar kom toe 'n ou wat kan sien die ou weet nou nie regtig wat hy doen nie, lyk nie so professioneel nie. As hy gooi, dan ruk sy hele lyf, lyk amper of hy homself eerder wil gooi en dan ploep, val hy net hier voor. En die tweede keer toe hy gooi, soep, trek hy een uit. Volgende keer gooi, soep, trek hy een uit. En die man wat so grasieuse styl het, stap toe na hom toe en hy kom kyk na wat sy aas gebruik hy en wat doen hy. En hy voel toe nou baie verleë, want die ou lyk nie so professioneel soos hy nie. En dit het my laat dink aan Matteus 4 toe Jesus vir Petrus en Andreas geroep het as disippels. Hulle was vissermanne soos wat ons weet. En Jesus het vir hulle gesê in Matteus 4 vers 19, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. Ons is vissers van mense vir die Here. Ons moet uitgaan en mense vir die koninkryk van God wen. En baie keer voel jy onbekwaam, baie keer voel dit vir jou, maar jy kan dit nie doen nie. Baie keer voel dit vir jou, jy is nie goed genoeg nie. Jy het nie die talente nie, jy kan nie sing nie, jy kan nie voor mense praat nie. Jy weet nie wat om te sê nie, jy het nie die kennis nie, jy was nie in 'n Bybelskool nie. Maar die woord van die Here sê dat hy maak ons bekwaam en hy maak ons vissers van mense. En as ons net toelaat dat die Here deur ons werk, as ons net toelaat dat die Here ons gebruik, dan sal ons mense vir die Here kan wen. Ons moet nie fokus op ons onvermoë nie, want dit is nie regtig ons wat mense se harte kan verander nie. Dis die Heilige Gees. Al wat ons moet doen is om te sê wat die Here op ons hart lê om te sê. Al wat ons moet doen is net om gehoorsaam te wees. Toe Jesus sy disippels uitgestuur het, het hy gesê, ek sal vir julle gee wat om te sê in die uur, soos wat julle dit nodig het.